Ons lees die oordeenking vir die 5de Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die titel vir oggend is Volmaak. Ons teksvers kom uit Jesaja 6 vers 3 wat sê: Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. God is volmaak. Alles wat hy doen of sê is volmaak. Hy bevestig hierdie volmaaktheid deur konkrete simbole. In Ou Testamentiese tye was 'n kubus die simbool van volmaaktheid omdat dit perfek simmetries was. God se opdrag aan Moses oor die afmetings van die Allerheiligste was dat dit 'n kubus van 5 by 5 by 5 meter moes wees. Hiermee wil God vir ons wys: so lyk my heiligheid. So lyk my soewereiniteit. So lyk ek is. Wanneer Paulus in Efesiërs 3 vers 18 vir die mense van Efese bid, sê hy: Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Hierdie gebed laat 'n mens wonder of die liefde van God nie ook as 'n kubus gesien kan word nie. Dis volmaak, alles omvattend. In Openbaring 21 vers 16 word die nuwe Jerusalem as 'n kubus beskryf. Die stad is vierkantig, net so lank as wat dit breed is. Die lengte, die breedte en die hoogte daarvan is dieselfde, 12.000 kilometer. Ons hoef nie te wonder oor God se heiligheid nie. Dit is volmaak. Ons hoef nie te twyfel oor sy liefde vir ons nie. Dit is ook volmaak. En ons hoef nie bang te wees vir ons eindbestemming in die nuwe Jerusalem nie. Sy teenwoordigheid vul dit. En daarom is dit volmaak. Here, dankie dat U heilig en volmaak is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.